Goeiemôre, ons is hierdie week besig met hierdie spesifieke gedagte uit Hebreërs 13 vers 8, dat Jesus Christus dieselfde is, gister, vandag, tot in alle ewigheid. Dit beteken sy woord, wat alreeds meer as 2000 jaar gelede opgeteken is, is nog steeds net dieselfde as vandag. Nou lees ek daar in Matteus 9 vers 36, toe Jesus die skare sien, het hy innig jammer vir hulle gevoel, want hulle was so skape wat geen herder het nie. Jy weet, as jy die woord innig jammer hoor, dan besef jy, hier is iemand wat baie lief het. Een mens voel innig jammer, wanneer jy iemand wat na by jou het, verloor, of so 'n persoon in 'n motorongeluk kom, of iets slegs met hulle gebeur, dan is daar 'n innige jammerte vir 'n mens daarby. Dit beteken, jy gee ekstra om. Nou vind ons, dat Jesus ook in die evangelies vir ons gesê het, dat in Johannes 10 vers 10, ek het gekom, dat hulle lewe en oorvloed van lewe kan hê. Nou hierdie skrif, tesame met die skrif in die Ou Testament en Jeremia 29 vers 11, waar die Here sê, ek beplan vir jou 'n goeie toekoms en nie 'n toekoms van onheil nie, word dikwels so 'n bietjie uit verband geruk, omdat mense Bybelverse enkel vat en nie verstaan dat jy moet dit in die konteks lees waarin dit geskryf is nie. Daarom is die Bybel 'n gevaarlike boek vir mense wat sommer net 'n versie vat en sekere waarde daaraan heg of dit verkeerd interpreteer. Op 'n ander plek lees ons dat die Here Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So as Jesus sê, ek het gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê, dan beteken dit eintlik dat wanneer 'n mens jouself tot die Here bekeer, wanneer jy die boodskap van Golgotha aanvaar, wanneer jy gered word in ons menslike taal, dan ontvang jy Christus se oorvloedige lewe in jou. Die feit dat jou naam geskryf is in die boek van die lewe, die feit dat ons in Efesiërs lees dat hy ons geseën het met alle geestelike seëninge in Christus in die hemele, beteken dat ons het nou oorvloedige lewe, want Christus leef in ons en deur ons. Om 'n oorvloedige lewe te leef, beteken dat ek leef vir die Here en Christus leef in my. Dit is oorvloedige lewe. Daarom kan ons verstaan dat Paulus nie lank na hierdie woorde geskryf is nie, vir ons vertel daar in 2 Korintiërs van al die teespoede en terugsla wat hom getref het. Ag, jy kan gerus daar gaan lees, ek dink in 2 Korintiërs 8, jy sal sien dat hy dikwels honger was, in gevare van sy volk, van die see, dat hy geslaan is, 3 keer op 39 houe, vir dood neergelaat is, gevare van die see, en so meer. En dit is 'n mens wat weet dat Jesus het gesê, ek het gekom dat jy 'n oorvloedige lewe kan hê. Maar Paulus het nie die oorvloedige lewe gekoppel aan sy terugsla of al die krisisse wat hom getref het nie. Hy het sy oorvloedige lewe gekoppel aan die feit dat hy 'n ontmoeting gehad het op die Damaskuspad met Jesus en dat dit sy hele lewe verander het en dat sy naam geskryf is in die boek van die lewe. Jy weet, baie dikwels is daar welmenende predikers wat 'n teksvers soos Johannes 10 vers 10 gebruik om vir kinders van die Here te leer, vir kerke te leer of op die sosiale media te sê, as jy die lewe in lewe in oorvloed het, beteken dit, daar sal nooit enige ramp jou pad langs kom nie, jy sal nooit siek wees nie, jy sal altyd ryk wees, dit sal altyd goed gaan met jou kinders, jy sal altyd genoeg inkomste hê, en so meer. Dit word genoem die sogenaamde voorspoedsteologie.
Maar dis nie die waarheid nie, die Bybel leer dit vir onsself. Die wat in Christus wil leef sal vervolg word. En ons leef van al Paulus se wedervaringe. En ons lees hoe die disippels allemaal gelei het ter wille van die naam van die Here. Dit wil nie sê dat die Here met ons is nie en dat hy naby die is wat hom aanroep en dat hy baie graag 'n belangstel en innig jammer vir ons voel wanneer ons deur krisisse in ons lewe gaan. Natuurlik kan ons bid vir sy voorsiening. Natuurlik kan ons hom vertrou dat hy vir ons 'n weg sal maak en natuurlik weet ons dat daar kom 'n dag wanneer die Here ingryp op 'n wyse waarop ons dit glad nie eers verwag het nie. Daarom lees ons ook in die woord van die Here so wonderlik dat hy daar in die psalms of in 2 Samuel 22 vers 36 en 37 lees ons: Here, u het my beskerm en my gehelp, u het my sterk gemaak toe u my gebed beantwoord het, u maak die grond gelyk onder my, my voete sal nie swik nie. Daar het die skrywer reeds besef dat ten spyte van teëspoed is God nog met ons. Is hy in ons en by ons. En ek wil vandag vir jou vra, moet asseblief nie as jy dalk nie op 'n goeie plek in jou lewe is, jou rug op die Here draai nie. Moet asseblief nie as slegte dinge met jou gebeur, vra soos is God besig om my te straf nie? Is daar 'n vloek oor my uitgespreek nie? Nee, kind van God. By die kruis van Golgotha het Jesus dit alles vir ons betaal. Hy het die straf vir ons betaal, hy het die vloek vir ons betaal deur self 'n vloek te word. Hulle wat in Christus is, belewe nuwe lewe. Die Bybel sê die ou ding het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Maar jy kan nie die goedheid van God en jy kan nie die oorvloedige lewe in Christus meet aan jou gesondheid of aan jou beursie se grootheid of aan sukses nie. Nee, God se oorvloedige lewe beteken dat jy het 'n 180 grade draai gemaak. Jy het in een rigting geloop, maar Christus het in sy ontmoeting met jou, jou hele lewe gedraai. Nou beleef jy, in plaas van woede, vrede. In plaas van bitterheid, vergifnis. Goedheid, getrouheid, selfbeheersing, sagmoedigheid, liefde, vrede. Al die vrug van die Gees, dis die oorvloedige lewe. Dis wat Psalm 1 sê. En hy wat in die wet van die Here lees en dit onderhou, God se woord sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome en wat sy vrugte gee op sy tyd. Ag medegelowige, hou op om te wonder of God jou wil straf. Hou op om te wonder of die Here Suid-Afrika straf oor sy sonde. Straf op sonde kom in die hiernamaals. Ek en jy, die Jesus Christus wat gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde is, sê vandag vir jou, ek is innig jammer vir jou, en op die regte tyd sal hy jou deerdra, en sal jy ander kant uitkom, om terug te kyk en te sê, nou verstaan ek, dat die Here nog altyd vir my goed was. Mag hierdie boodskap jou lewe verander, soos dit myne verander het, toe ek hierdie waarheid gesnap het. 'N geseënde dag vir julle elkeen.